Goeiemôre broers en susters. Ek groet julle weer in daardie wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dit is weer 'n lekker dag om die Here te dien en om God se woord te lees. Ek wil net vanoggend vir julle 'n goeie skrif lees in Johannes vers 13 waar dit so kragtige skrif is, veral waar baie gemeentes dit lees en waar 'n mens die woord van God met iemand deel, is dit so 'n belangrike skrif om vir iemand te lees en hulle na die Here toe te wys. So hoofstuk 3 vers 16, dit is waar Nikodemus by die Here gekom het in die aand en 'n bietjie met die Here gesels het hoe om wedergeboorte te word. En ons lees hierso in vers 16, dit sê: want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So broers en susters, die Here sê vir ons dat hy ons die seun gegee het en sodat ons kan glo vandag dat ons kan ewige lewe gegee het, want dit is die Here se plan vir ons. Hy wil vir ons ewige lewe gee. Dit is nie dat ons op hierdie aarde waar ons, jy weet, waar die Here het voorbeplan het waar ons 30 of 40 of 50 of 80 of 100 jaar lewe en dan moet ons sterwe nie. Dis nie waar dit gaan eindig nie. Die Here het vir ons ewige lewe gegee waar ons vir altyd en altyd saam hom gaan lewe. So ek nooi u uit, broers en susters, en vir die mense daar buite wat die Here nog nie geglo het aan hom nie, wat nog nie ewige lewe het nie, ek moedig aan, gaan na God se woord toe, lees sy woord, glo in hom, glo in die enigste gebore seun wat God vir ons gegee het, wat in vlees afgekom het en vir ons gemanifesteer het in hierdie tyd, dat ons in hom kan glo en dat ons ewige lewe kan hê. Tot 'n volgende keer. Here seën, lekker dag. Bye bye.